En dis die opdrag wat God vir sy profeet gegee het om met 'n prostituut te gaan trou. Kan jy nou glo dat dit nou in die woord van die Here staan dat God sê gaan trou met daai prostituut? Kom. En ek sit bedink toe nou die ding soos deur en ons het baie mos nou in Kimberley daar in die strate in. Dat doen ons so straatwerk. En ek onthou dat ons altyd so by die bordele ingegaan het met hierdie vrou, ons het nou klomp, ons doen nou die praktiese deel van ons diploma. Gaan ons nou so in hierdie plek in hierdie bordele of dit is, dat ons horde van die groep. En dan kom jy so in een plek of een bordeel, dan sien jy maar hier is meer klomp jong meisies in. En nou net dat gesels so 'n bietjie en praat en dan sit jy lankie dan. Dan is hulle intraan. En dan gaan jy maar so net weer verder aan en jy, so gaan jy van bordeel tot bordeel in. Straatmense wat jy bedien in, ag, whatever wat die Here oor jou pas hier in so 'n nag. Maar wat my ook baie toevallig was, is dat hoe ouer die prostituie, hoe meer het hulle toegemaak. Hoe langer hulle in hulle job is, hoe meer maak hulle toe. En nou by die jongetjies, dan huil hulle. Gou-gou is hulle in trane as jy met hulle praat oor die Here. Maar jy by die oueres kom dan, omdat hulle so veel seer al gehad het, en so toegemaak het, dan vloek hulle jou daar weg. En ja jou daar weg, en skel jou, want jy steel hulle besig is. Wat soek julle kerkmense hier? Want niemand wil maar nou kom na waar 'n kerkmense is. Jy sien ons geen mense geef van die dood af, vir ongeredde mense in Korintiërs. So as jy as kind van God nou in 'n bordeel loop rond, dan gee jy 'n geer van die dood af vir daardie prostituie. Nou ja, dan wil ek dan nou hierdie ou stukkie wat die Here sê, Joshua, gaan trou met Gomer. Of Gomer, dit was vir my nog hulle, as jy kyk hierdie twee figure, 'n man van God, 'n profeet van God, en dan jy kyk na hierdie vrou, 'n straatvrou, dan sien jy die skaal kan onmoontlik in dieselfde. Dis amper soos die ooste en die weste verskil dit van mekaar. Godsman en dan sien jy dat een van die laagste werke wat daar kan wees is prostitusie. En die Here sê gaan trou met hierdie vrou. Dan moet 'n mens in jou hart daarom weet en ek sê dit ding so dan moet daarom regtig 'n baie diep hartseer. 'n Baie diep hartseer in God se hart wees as hy tot so 'n punt wil kom. En sê jy gaan trou met hierdie vrou want ek wil vir my volk wil ek iets leer. Ek wil vir my volk wil ek iets wys deur hierdie huwelik. En dit was vir my nogal 'n eye opener. Hoe desperaat God kan loop raak om vir sy mense weer terug te bring in die lewe, terug te bring by die Here. Want jy sien, ons is ook pas soos daai ou prostituie. Baie van ons wat nou nog so by die Here uitkom, die jongetjies dan. Dis so nou bietjie gesels en jy krap ou roofie af en die trane loop in jou hart word oopgemaak en ons gee oor vir die Here maar dan kom ons by hierdie ou geharde prostituut wat so met die jare ons al 'n muur gebou het. Steenlaag vir steenlaag. En sonder dat ons dit partykeer besef, ons as mens, as kinders van die Here, as gelowiges, is presies hierdie ou prostituut. Ons is presies, ons kan vanmôre vinger wys na daai mense, maar hoeveel van ons het in ons lewe al deur die samelewing, deur ons doen dinge, deur dit wat ons elke dag sien en beleef, nie ook maar soos hierdie ou prostituie 'n muur begin bou en God begin teleurstel. Hoeveel van ons maak nie ook in ons lewe toe en ons beskerm en ons wil hê dat iemand naby dit moet kom nie. Dat iemand naby ons hart moet kom nie, dat iemand ons hart moet sien nie. Nou die een ding wat ons baie konsentreer hierso by ons op plekjie is vergifnis om te herstel. God wil ons altyd dit wat ou Kobus ook vanmôre gepraat het. God wil altyd verhoudings wil hy herstel want ons God is 'n God van verhouding. Ons God is 'n God van vrede. Ons het hom eendag hier opgesit. Ons God is 'n God van blydskap. En die vyand kom ons met die jare en met al sy leuns en goeters, daar kom hy so met die tyd en hy kom maak vir ons toe.
Hy kom sit vir jou 'n paar sonbrille op. Ek sien partykeer so met die matriek afskeidsgoeder, dan sien ek die jong manne, dis donker, hulle loop met 'n paar donker brille. Stap hy daar in die saal nou net om mooi te lyk. Ja, ek verstaan, mense verstaan, maar baie van ons loop elke dag met hierdie donker brille en ons wil dit nooit afhaal. Die vyand het al so geleer en ons het al so toegelaat om toe te maak dat ons nie meer sien waarmee besig is in ons lewe. Ons is toegemaak, ons hart toegemaak vir God. En dan moet die Here, soos in Israel se geval, stelselmatig het God se volk van hom af begin wegdwaal. Stelselmatig die vyand is jaars. Ek sê nou middag vir die manne, die vyand is soos 'n lynslang. Ander slange pik jou dood. Maar die vyand is, die Satan is soos 'n lynslang. Stadig maar seker. Stadig maar seker. Glad nie haastig, hy draai ons om en om. En kort voor lank, voordat jy weer kan kyk, dan lyk jy net soos die wêreld. Dan is dit die moeite daar binne wat God binne in jou gelos het, uitgeprys, uitgebring. Jou laaste bietjie aas, die laaste bietjie van die Heilige Gees is uit jou uitgedruk. En jy sien in die donkerte. Ek sê altyd, dit is my so mooi daar, 'n stukkie van Petrus wat Jesus verloon het en hoe hartseer hy gewees het. Hoe hartseer hy gewees het, ons kan so vind, want hy was so 'n kort daad gewees, Here, niemand, die Here sê iemand, ek sal gekruisig word en ek sal geslaan word en gemartel word, toe bid hy spiere te sê, laat een aan u kom vat, laat daar net een aan u kom raak, verseker gaan dit ek nie toelaat. En die volgende oomblik daar kraai Johan 3 keer in. En hier sit Petrus. Hy voel net so groot. Net so groot. Maar ons God ken ons as haar. Ons God weet maar so presies van ons. Ons God weet maar wat binne in ons aangaan. Is dit nie waar nie? Ons God weet wat ons wegsteek. En ons God weet as jy teleurgestel het. Ons God weet dat as dinge in jou lewe skeef geloop het. Hy weet, jy voel soos Petrus. En baie van ons voel miskien vanoggend ook net soos ou Petrus, dat ons het so met vuur en vlam het ons opgevleen en ons het die Here begin dien en daar was soveel passie in ons lewe gewees en Jesus in en so met die tyd dat jy Satan gekom in en wat jy daar met ou Petrus, wat ou Petrus op die boot is, want ons het ons op 'n manier as dinge skeefloop, dan gaan ons sommer weer baie vinnig soos terug in die wêreld. Baie gou is ons weer met die ou leefstyl besig. Want jy sien, as ons so teleurgestel het, dan is die teleurstelling partykeer so groot dat ons dit nie kan handle nie. Dan val ons sommer heel terug in die lewe en ons gaan weer soos op Petrus, is hy maar weer op die boot en hy vang maar weer vis. En God het hom geroep, Jesus het hom geroep, hy sê, jy moet vissers van mense kom word, Petrus. En met sy teleurstelling is Petrus maar weer op die boot en hy vang maar weer vis. Hy voel hier binnekant vernietig. Hy voel skaam. Hy voel teleurgestel. Hy is gebond hier binnekant oor die een wat hy so met sy hele hart lief gehad. Die een wat hy so passie voor gehad, het hy teleurgestel. Hy het hom verlaat. En hy is daar op boot weer besig. Weer besig met die wêreldse ding. Besig met sonde. Besig met al wat 'n ongeregtigheid is. Want jy sien die leislang het kans gekry in sy lewe. Die Satan het kans gekry om die mooi wat God geplant het in jou lewe te kom uitdruk. En dan voel ons rond. Ons voel ons soos Petrus. Maar wie ons God is so getrou. So getrou. Terwyl jy daar op die boot staan en vis vang. Ek sê altyd tussen hom in die strand, en Jesus sit daar op die strand en hy is besig om 'n visie te braai. Maar Petrus is so oorweldig deur dit wat hy beleef het, dit wat hy gesien het en wat hy voel hier binnekant. Dat hy nie Jesus raak sien. Dat hy nie Jesus raak sien. En ek wil vanmôre graag met ons 'n paar goedjies deel wat die Here vir Josua gesê het. Hy sê, gaan trou met hierdie vrou. Want my volk het my teleurgestel.
gaan trou met hierdie prostituut, gaan trou met hierdie hoer, want my kinders het my teleurgestel. En dit wat kleintjie vanmorgen gedeel het, is so pas baie mooi by 2 Timoteus 3, pas so mooi vandag in die boodskap wat God vanmorgen vir ons as sy kerk het, vir ons as sy kinders. Hy sê, my kinders, my kerk, my mense vir wie ek so omgee, vir wie ek so lief het my teleurgestel, het hulle rug op my gedraai, het besig raak met die wereldse dinge. En die eerste een wat ek graag vanmorgen wil uithaal, is dat die kinders van die Here het ooreenkoms met die wereld aangegaan. Kinders van God het ooreenkoms met wereldse gemors aangegaan. Ons lyk net soos die wereld. Ons ruik net soos die wereld. Ons lewe is net so deur mekaar soos die wereld. In Johannes 15 sê een ding vir my baie mooi wat die Here sê, ek het jou uitgehaal uit hierdie wereld uit. Ek het jou uitgehaal uit die wereld uit. So dit sê vir my, jy het gelyk soos die wereld. Ek en jy as kind van God kan nie en mag nie meer lyk soos die wereld nie, want God sê ek het jou uitgehaal daaruit, so jy moet uitstaan bo die wereld. En as ons vanmôre kan vra, Here, Here, staan ek uit? Kan mense sien, ek staan uit bo die wereld? Here, kan mense sien dat daar nie 'n manier is dat ek 'n kompromie met die wereld sal aangaan? Kan mense vanmôre Jesus Christus in my sien? Of lyk ek maar net soos hulle? Ek het altyd gesê, as 'n wereldse mens in 'n diens kom instap, en 'n prediker het nie vir hom aangeraak nie, en die prediker oor homself gepreek het nie oor God. Want 'n wereldse mens kan nie, onmoontlik, 'n wereldse mens kan nie in 'n diens dieselfde voel en gemaklik voel, waar 'n man van God spreek wat God sê. 'N wereldse mens kan nie gemaklik en mag nie gemaklik voel, want dan het jy nie 'n roof aangeraak. Dan het jy nie 'n seer aangeraak. Want die Here sê vir my, hulle sal predikers soek wat hulle gehoor wil streel. Hulle een ding in my lewe het gesê, Here, so voluit soos wat ek die Satan gedien het, so voluit sal ek U dien. En niks in hierdie lewe sal my mond stil maak. Niks in hierdie lewe sal my breek om te sê wat God wil hê moet gesê word. Soos 'n wêreldse mens in my diens kom sit, 'n mens wat nie met God in verhouding is nie, en jy stap dieselfde uit, dan is daar fout by my. Dan lê daar fout by my. Want ek kan nie spreek wat die wêreld hê ek moet breek. Ek kan nie so korrup wees soos ons regering is. Ek kan nie so korrup wees soos die besighede en wêreldse mense. Ek kan nie op daai selfde vlak beweeg as die wêreldse mense. Ek moet uitstaan. Ek moet uitstaan. En ek wil vir u vanmôre sê, as u vanmôre ooreenkoms met die wêreld aangegaan het, dan wil ek vanmôre sê, ons moet 'n plan maak vanoggend. Ons moet desperaat 'n plan maak vanmôre om te sê, Here, ek kan nie so lyk nie. Ek mag nie so lyk nie. Die tweede een wat ek graag wil uithaal, ons doen dinge op ons eie krag. Ek lees van nou staaltjie, van Swartbaard, nie Baard, die Baard, o Swartbaard, dis een man van toere jare wat die koetse ongetus nog gewees het, en hoe hierdie man 20 koetse suksesvol beloof het, sonder om gevang te word, sonder dat enig iemand om kon in die hande kry, want jy sien hoe Swartbaard het vir hom so mooi toegemaak, dat niemand hom kon herken nie. Hy is heel toegemaak, is net die oor wat uitgesteek het in. En niemand het geweet wie hy is, hy in 10-1 en natuurlijk het die Swartbaard tussen die mense beweeg. Hy was deel van hulle allemaal gewees, maar is daar 'n koets, want hy het geweet van elke koets wat vol geld is. Maar hy het hom so vermom dat niemand hom herken het en niemand hom gesien het. Nou ek wil vanmorgen vir u sê, daar is nog so 'n dief tussen ons.
Daar's nog so 'n rower tussen kinders van die Here. As jy daar so in die hospitaal miskien lê, hoeveel van ons lê daar in die hospitaal met vrees en bewering? Hoeveel van ons lê in die nag rond? Dat ons handpalms hele sweet, dat jy nie geslaap kry nie. Dis die ou wat jou kom besoek in die nag. Dis swart part wat jou kom besoek in die nag. Wie is daai ou wat jou beginsels laat prys gee? Net vir roem en rykdom in jou lewe. Hierdie swart part se naam is vrees. Vrees bring onsekerheid. Vrees bring onveiligheid. Vrees bring dat daar nie meer vreugde tussen kinders van die Here is. Vreugde wat daar moet wees. Daar's nie meer blydskap nie. Daar's nie meer blydskap in families. Daar's nie meer vreugde in families. Hierdie swart pad het ons steel die mooi wat God vir ons gegee het. En dis vir my so mooi dit wat Kobus môre kon gedoen het om en wat al die ander ouens het wat doen om daai te herstel. Daai vrees wat daar binne ons gewees het. Daai spanning wat daar tussen ons is. Dit wat die dief kom vat, dit wat hy kom wegvat uit ons lewe uit. Want jy sien toe Petrus daar op die boot gewees het, het hy nie hierdie dinge gesien nie. Hy was so verduister gewees deur onsekerheid en deur vrees want hy het nie geweet wat die toekoms vir hom inhou. Hy was so vol drome en ideale gewees en al hierdie dinge en die volgende oomblik is daar niks meer nie. Daar's niks meer oor nie. Want jy sien die een wat hy so liefgehad het, het hy verraai. En ons doen dit elke dag, my broer en my sê. Elke een van ons doen dit elke dag, verraai ons Jesus. As ons nie wil gehoorsaam wees aan God. En weet jy wat gebeur tussen ons en God? Iemand wat dat in die see woon sal weet, hoekom jy mis so met die tyd. Jy mistig. Kom skuif tussen jou en Jesus. Hy mistigheid van die see maak dat jy nie die huis volgende of net laat jou kan sien daar. Want jy, ons is so bedwelm deur die wêreldse dinge. Ons is so toegegroei deur die wêreldse dinge dat ons nie sien waarmee die vyand besig is. Ons sien nie waarmee die vrees wat in ons lewe kom inboesem nie. Ons sien dit nie meer raak. Want daar het 'n mistigheid tussen ons en God gekom in beweeg. 'n Mistigheid wat nie meer 'n broer langs en sien nie. Daai wat hy gesê het van liefdeloos geloop raak. Is dit vanmôre God se hart? Is dit vanmôre God se hart dat ons moet wees soos wat die wêreld is? Nie meer wat ons regverdig te doen nog. Ons regverdig wat doen en laat is. Ons regverdig dit. En in die oomblik as ons sonde regverdig, die oomblik as ons sonde regverdig, kom daar 'n mistigheid tussen ons en God. En die oomblik as daai mistigheid tussen jou en God gekom het, dan begin voel jy stoksie alleen. Heeltemal alleen. Want jy sit net om beroer blydskap. Jy's nie meer gekoppel aan God. Want jy sê God is liefde. God is vrede en blydskap. Maar die mistigheid het jou hand teruggevat. Jy sonde wat ons toegelaat het, hierdie luistering het gekom steel en stelselmatig het die jou hand losgemaak uit God se hand. En as jy dankie dan kan jy nie verstaan, Here, wat gaan in my lewe? Vir elke ou wat hier kom instap by hierdie plek, en vir elke een wat ons daar buite, en ek sê, ek het daar in Loodrits altyd my ou vriend geluister as hy so bedien. En elkeen het sy ou probleem en wat ook al, en ek het altyd geluister want ek het gesien hoe diep man van God is. Dan as hy so huisbesoek doen, dan praat hulle mos oor verskillende ou probleempies en elkeen wat sy ou doen en laat is een. En al wat hy dan altyd gevra het, hoe lyk jou verhouding met God? Want dis die probleem. Dis die probleem. Ek het sonde geregverdig. En ek regverdig dit want dis myne.
Niemand sê my niks nie. God sal my nie voorskryf wat ek moet doen. Dis dit. En jy sien, ons het 'n ander God begin dien. Iets anders in ons lewe het 'n God begin word. Jyself. Jyself het 'n God vir jouself geloop word. Jy het 'n God so saking probeer word. Ek en jy, as ons nie wil doen wat God van ons verwag, dan gaan daar 'n mistigheid tussen jou en God op. Jy gaan hom nie meer raak sien. Sy stem gaan stil raak in jou lewe. Want daar het 'n ander God gekom in jou lewe. Ons werke het so God geraak vir ons, dat daar nie meer tyd vir ons gesinne is. Een paar oor my is my vry geslaan het by een begrafenis aan. Praag van my vrou. Hy wil my ander aan. Hy wil sterk toe praat. Toe ek vir hom vraag, hoe lyk jou treespiel? Hoe lyk jou treespiel? Ek kan ek ons een treespiel, dan jy die terugkrijg. Hoe lyk jou treespiel? Wat se spoor los jy achter? En ek vraag vir elke een, nie net vir pa as ek vir ma wil, hoe lyk jou pad achter? Hoe lyk die stof wat achter jou kan uitgaan? As jy God vir jouself is, kan dit onmoontlik 'n mooi spoor wees. Dis 'n bloedspoor. Dis 'n bloedspoor wat ons achterlaat. En as ek hierdie jong manne en almal sien wat hier so inkom, dan sien ek 'n bloedspoor wat in hulle lewe agtergelaat is. Hoeveel van ons groot mense wat hier so sit, sit met dieselfde dinge. Dit is nou maar net hulle beurt nou hier, maar hoeveel van ons sit met 'n bloedspoor agter in ons lewe, wat 'n slegte nasmaak op ons mond gegee. Van ons ouers, ons oupas, oupa grootjies. En al wat gebeur het is omdat ons toegelaat het dat die vyand 'n mistigheid tussen my en God gebring het. As ons ons terug kyk in ons treespiel, as ons kyk in ons verlede, wat laat ons na vir ons nageslag? As ek die dag my kop neerleg, dan moet my kinders vir my kan sê, of versamel hier, ek gee nie liever vir ons kinder, kan ons maar as kinder ook. Halleluja, halleluja. Maar as my naam genoem word op my begrafenis, moet hulle kan sê, nie meer soos Kobus, hoe dronk Willem van Doorie tyd. Hulle moet sê, daai man het groot verskil in die samelewing gebring. 'N groot verskil in mense se lewens gemaak. As my kind, as ek as pa of ma moet my kop neer lê, moet my kind vir my kind, moet daai getuienis vir my kind kan wees, hierdie was twee ouers waarna ek hulle opgesien. Hierdie was vir my twee voorbeelde van Godvreesende mense gewees. Godvreesende, hoeveel van ons jong mense wat hier sit? Praat van ons almal kan sê, my ouers is vir my 'n voorbeeld. My ouers wys vir my daar's liefde. Hoe kan iemand vir my sê, daar's iemand daar Petrus het al hierdie dinge beleef, maar eers toe hy op die strand weer kom, toe die mistigheid voor hom weg is. Die oomblik toe die ou bootjie naby aan die strand kom, toe beweeg die mis weg en hy sê vir homself, "Maar dis mos Jesus wat daar staan." En onmiddellik is daar weer 'n borrelende vreugde, skielik is daar weer blydskap. Skielik kom herstel in 'n oogwink, kom herstel Jesus alles weer. Net so. En dis waar hy vir Petrus kan vra, Petrus, het jy my lief? Want jy sien, daar is weer 'n ander God in Petrus se lewe gewees. My reputasie, wat gaan mense van my dink, wat gaan mense van my sê, dis 'n God in jou lewe. Ons is so ingesteld oor wat mense dink en mense sê, dat ons gee nie om wat God sê en wat God dink van ons sê. Ons mors daar buite. Hoeveel keer hoor ek nie van hierdie jong mense
wat so inkom met al wat 'n probleem is. Toe hy daar buite met die draks en die watse dinge besig gewees het en die gesuip en die ag watse klomp gemors ook al. Toe's dit wonderlik gewees. Pragtig, maar die oomblik toe hy die Here Jesus aanneem, toe's daar vuurring. Ons is nie, ons waai nie. Toe hy besig met die wêreldse dinge, toe's almal stil, so af en toe's bietjie gebabbel. Maar die oomblik toe hy by so 'n plek kom dat hy Jesus aanneem, een prediker is my hele gestuur, ek het nie vir jou mense gestuur om hulle te laat doop en bekeer nie. Ek sê, maar waar was jy gewees toe hierdie een in die straat gelê het en God gesoek het? Waar was jy gewees toe jy honger gewees het? Waar was jy toe hierdie een van die manne gepraat oor die verlore skaap? Waar was jy gewees toe hierdie lam gebleer het in die veld? Pa, ma, waar was julle gewees toe hierdie skaap gebleer het, hierdie lam gebleer het in die veld? Toe daar 'n uitroep was. Maar jy sien in ons eie lewe, ewen in my eie lewe. Ek sit met 3 dogters en 2 van hulle het ek opgemes. Sy lewe opgemors. Maar dit was nie op my plek, ek het my vrek gesuip maar. Daar was nie een God in my lewe en dis 'n brandewynbottel gewees. Ek wil gekyk al tot hoe dronk kan ek wees en tot hoe laat kan ek dronk wees. En dit sê dat ek my sommer so uitsuip. Ek kan nooit gesuip het dat so'n ordentlike mens. Ek moet altyd uitpas. Dis wat ek belê het in my kind, in my 2 dogters. Hoe kan ek sê, daar is 'n God van liefde vir my kinders? Onmoontlik. Onmoontlik. Want my reputasie. Onmoontlik. Ek kyk hier so, partykeer kom hier jong mense in. Spiertiere, dis een dit honger spiere en alles net om net reg gesien te word. Iemand sien my toch net vaak. Hoeveel kom hier so in wat net beskuie soek? Hoeveel kom hier so in wat net wil hoor, ek is lief vir jou? Dis al wat hulle wil hoor, want God het ons so gemaakt, hè? God het ons gemaak om liefde te wil hê. God het ons met emosies gemaak. Maar die vyand het kom steel. En dis wat hy sê vir Hosea, Hosea, gaan praat met my volk, want hulle het hulle eerste liefde gelos. Hulle het agter dreiggode aanbeweeg. Hulle het agter die wêreldse dinge aanbeweeg. Hulle sien my nie meer raak. Gaan trou met hierdie hoer. En wys hulle deur hierdie hoer met die 3 kinders, dat ek het hulle verlaat, ek wil hulle nie meer as my volk hê nie. Ek is hartseer, ek is teleurgesteld. Hoe voel God vanmôre oor jou lewe? As ek en jy vanmôre voor God moet staan, hoe gaan ons staan? Staan kan ons voor die troon van God staan en weet dat my lewe is in plek. Dit moet vir my lekker wees om voor God se troon te kan gaan staan en sê, Here, ek het gedoen wat U van my verwag het. Of moet ek vanmôre daar 'n profeet na my toe gestuur word om my te waarsku en te sê, God is nie tevrede. God is nie tevrede met jou. En ek wil vanmôre, dan is ek daai profeet vanmôre om vir jou te sê, God is nie tevrede met almal van ons lewens nie. Ons loop agter dreiggode aan. Tussen ons en God het daar 'n skeidsmuur gekom. Hoe voel dit binnekant? Is daar 'n leegheid in jou? Is daar 'n verlorendheid in jou? Is daar 'n soeke, is daar 'n droogte? Voel dit vir jou of jy vanmôre in die woestyn staan? Dis met jou wat God praat. Ek is ons dan lang genoeg vir my voorgedoen as 'n vreeslike mooi Christen. Valse vuilgoed. Valse vuilgoed. Dis hoekom die Here sê van daai vye boom, toe hy by hom verbystap, jy sal nie môre die lig sien skyn nie. Jy sal uit hom daar vervloek en die volgende dag is daai vye boom dood. Want ons gee voor
Ons gee voor, jy stink man. Ons gee voor van vreeslike godvreesende mense. Ons gee voor vir ons kinders. Ons gee voor in die samelewing. Hoe lief ons die Here het. Maar jou daad, die daad by jou geloof, daar goed is loop teen een. Dit pas nie by jou lewe nie. Daar is iets anders. As ek vanmorgen na jou kyk, as daai sondaar kind van jou na jou kyk, daai kind wat jy so weggooi, of daai vrou, of daai man, wat sien hulle in jou lewe? Sien hulle daai vrug? Sien hulle dit vanmorgen in jou lewe? Of is dit nagemaak? Want ek het eendag van die Here gesê, Here, maar daar, hierdie vrug van die Gees van blydskap en vrede en al hierdie dinge, Here, daar is toch ook mense met vreugde, daar is toch ook mense met een bietjie blydskap en. Is dit nie waar nie? Daar is toch ook mooie mense met mooie maniere en wat sal goedjies. En die Here is my so mooi uitgewys, ja. Maar as daar goed nie gevoed word, deur die wortel van liefde, is dit nagemaakte vrugte. Dis valse vrugte. En ons kan maak soos ons wil, jy tel een vals mens, net so op. Net so. Want opregtheid word gevoed deur die Here. Opregtheid word gevoed deur die Here. Kan voorgee ons as gesond. Ons kan voorgee ons as hierdie vreselike mooi kerkmens. Ongelukkig iets anders. Ek het te veel daarvan gesien. Sondag soos Christen en hierdie week is wat die demone. Sondag soos hierdie lieflike mens, soos groet, ek sê ons daar by een kerk, want druk is hier om sisters, lyk ons om jou te druk. Jou broer skryf, broer, man, weet, praat van sy Judas soen. Squeeze en druk, klom valsheid uit jou uit. Daar partij wat ek dink, hulle wens jou meer om jou om die keel beet te kry as om die skouers. Hulle wil jou in die vrek druk, hulle wil jou in die rechte gegroet. Dis soos die kerk lyk. Dis soos die lichaam van die Here lyk. Ons groet die wereld met die Judas kies. Een verraaier soen. Ons is verraaiers van Christus. Verraaiers, ons is nie bereid om op te staan en sê, Here, ongeag wat mense van my dink of sê, gaan ek die voluit dien. Voluit dien. En jy sien ons het kinders. Ons het verantwoordelikheid. Ek het daar een mooi stukkie met die Here, sorry, ek praat nie te lang. So mooi stukkie met die Here praat van die talente en die goede drie talente, die ene, twee, die ene, een, die talente, so die hele toekomst al iwer raak gelees van die reisiger. En wat hy sê, maar ek gaan nou op reis, maar dan sê hy daar so ook, ek kom terug. Ek kom weer terug. Ek gaan net so'n bietjie vakantie hou, maar kom terug. En daar is vir my so mooi, wat ek altyd sê. God het vir jou, een kind, geleen. Ek moes gesê, Here, ek het my kinders nog nie opgepas. Ek het nie my kinders opgepas. Daai kind wat u aan my geleen het, ek het hom deurgetrek. Hoeveel van ons jong mense uit Somalië sit, ons sit ons maar in 'n maskertjie op. Ons survive ons maar. Want die ons sere is so diep. Ons teleurstellings is so diep. So erg. Dat ons probeer het doen. Hoeveel van hierdie kinders wat vanmorgen hier sit, sit eintlik met soveel hartseer? Hoeveel van ons groot mense, ons is met hom nou kerkmense, ons kan nie nou meer wys nie. Ons kan nie so oopmaak, want mense kyk vir ons. My reputasie is op die spel. Even vir pastoor, my reputasie is op die spel. Ek kan nie nou wys wat ek hier binnen kan voel. Ons pastoor hardloop maar altyd hier veld, en dan gaan tjankies soos 'n hond daar iewers. Want my reputasie is so op die spel, maar ek maak nie oop voor God nie.
Ek is so versigtig. Hoeveel van ons het vanmôre hier sit en so stig en dit uit mekaar nie. So verniel en vernietig deur die vyand. Want my kind wat aan my geleen is, Here, Petrus, Here, ek is teleurgestel. Sorry. Here, my kind wat aan my geleen is, ek het hom nie of haar in die wee van u groot gemaak. Want iets vir my hierdie kind geleen, en u het sekere dinge van my verwag teenoor hierdie kind. En dan praat ek net van ons, dat ek praat van jou is ook kind gewees. Kyk waar kom die geslag te kom. Ek het opgeneem, Here. Ek het met my vrou, ek het my man wat een my geleen het, ek het opgeneem in my huwelik. Ek het opgeneem, want u het dit aan my geleen en ek het dit opgemors. Maar wie, soos wat ook Petrus daar gevoel het, voel jy miskien ook vandag so? Miskien voel jy ook vandag so, Here, ek het u teleurgestel. Want jy sien, ons kan ons ook maar net aan dit gee wat ons het. As ons jy van iets beter weet, jy kan ons ons iets gee. Ons kan ons net gee wat jy is. Net dit. Soos ons uit die huis kom waar jy in een gooi en sak gehang is en geslat is. Ek het nou vriend wat sy getuienis rondom dit is. Wat sy pa was hierdie vrede, vrede man. Want toe hy met sy pa loop sit, hoor hy, moet sy oppa altyd sy pa in een gooi en sak gegooi en in die boom opgetrek. En as hy daar hangde word en hy met die ding geslaag, waar keer jy, hoe keer jy, kan jy sien waar jy hou vandag kom. Dan voel jy maar soos een barbaar man. Jy voel soos een niks. Jy word hanteer soos een dier. Jy doen dit eers met een hond nie. Hoe kan ons verwag so'n mens moet iets anders gee? As wat daar is. En dis daai wat God wil kom herstel. Dis daai wat God wil gesond maak. Daai wat God wil kom gesond maak vanmôre. En jy sien Petrus het ook so gevoel. Soos wat jy miskien vanmôre voel. Ek het met my eerste erskenning so sleg gevoel. Nou ry ek partykeer op paaie waar ons as gesin rondgery het. En as ek daai pad ry dan val daar 'n skuldgevoel my. Dan oorweldige skuld gevoel my, want ek weet, Here, ek het my gesin nie opgepas. En ek moet so keer dat, so in my hart keer, dat hierdie hartseer nie vir my oorweldig. Hierdie skuld gevoel my nie oorweldig. En so met tyd, het God gekom. Nou vriend het enig my gesê, dat sy meisiekind, of van een meisiekind, dat is een meisiekind, wat matriek geskryf het, en hierdie pa wat nie betrokken was in hierdie kindse lewe. En omdat ek drie dogters het, is my nogal geruk daar het. Twee dogters wat was met maar die slecht pa gesien het. En toe hierdie meisiekind matriek skryf, toe sy op die vliegtuig in daar gooi sy. Engeland. En die gees van die Here lê dit op sy hart en hy sê vir hom, jy het jou dogter verloor. Jy het jou dogter verloor. Hy sê vir 3 jaar. 3 jaar het hy gesukkel om 1 SMS van haar terug te kry. Daar het hy toe hy my dit te sê, Here, ek spreek dood oor dit. Dit gaan nie 3 jaar vat vir my om te herstel wat ek nie moet herstel. Dit het 'n prys vir my gekos. 'N dier prys vir my. Maar God het geherstel. En dis een ding wat elke dag, dis wat ek vanmorgen vir ons jong mense hier kan sê. Ons weet die partykeer wat een pa of een ma se lewe aangegaan het. Ons weet die partykeer wat hulle gedoen het, maar ons sit vanmorgen daar met baie, julle wat hier sit, sit vanmorgen met baie diep hartseer. Want daai ouer figuur is miskien nie daar gewees. Ons sit met woede. Ons sit met kwaad. Ons sit met so'n diep teleurstelling. Maar wie jy wat? God wil herstel. God wil herstel. En ek het hierdie stukkie geskrywe wat my so,
so mooi is. Die oomblik, toe Israel terugdraai na God. Die oomblik toe hy terugdraai, sy God se volk weer terugkom na hom. Dis wat die Here wil hê. Die oomblik is ons kan vanmôre sê, sorry Here. Ek verstaan miskien nie altyd alles nie, maar ek verstaan wat U wil doen. Vergewe my dat ek in opstand teen U gekom het. Vergewe my dat ek ander afgode in my lewe toegelaat het. Vergewe my dat ek ander God begin dien. Ons God skuif U weg en hy skryf U af. Nooit. Die oomblik as ons dit kan doen. En ek het dit so in die boodskapper Bybel gelees. En hy sê dit maar so platvloer Afrikaans, sê hy maar vir ons dit sommer. En ek het so 4-5 puntjies uitgehaal wat God vir Israel gesê het. En ek wil vanmorgen hierdie 5 puntjies net vir Jesus deur wees. Dat u vanmorgen in u hart kan voel, as ons terugdraai. As ons weer omkeer, sê sorry Heer. Dan sê die Heere vir ons, ek sal jou weer gezond maak. Ek sal jou weer gezond maak. Geestelik. Hy sê nie aan die ene, en ek sal geneesing bring. Daar verwoesting gesaai is, want wie se werk is dit gewees? Satan. Satan, en ons het die leen geglo. So daar word verwoesting gesaai. Daar word harte uit mekaar geruk is. Daar word families uit mekaar geruk is. Daar word kostbare lewens uit mekaar geruk is, sê die Here so mooi. En hier is dit, ek sal weer geneesing bring. Ek sê, ons moet daar jou wond, partykeer is ons wond so lelik, en dat is 'n manier om 'n stuk lap om te draai, laat niemand tog sien hoe lelik lyk dit. Ek bedoel, hier so 'n stuk wond lê, is net so diep gaan, jy wil hê jy almal moet sien nie. Maar vanmôre sê die Here, ek kan vir jou genesing bring, en ek wil vir jou genesing bring, maar wat jy vanmôre moet doen, is om die lap af te draai. Want God moet die wond sien. God moet sien wat in jou hart. Moet nie meer toemaak, soos hierdie prostituut. Moet nie meer toemaak. Ons is mos hier vanmorgen hier per toeval. Ja? Ons is mos hier omdat God met jou afspraak het. Ons is hier omdat hy jou lief het. Ons verstaan dit nie altyd, maar die Here sê vanmorgen, ons jong mens, ons help jou. As jy vanmorgen met is baie seer hart sit, draai vanmorgen jou lap af. Ek wil geneesing bring. Dis 'n belofte. God sê, ek wil geneesing bring. Sê, jy sal nie weer van my af wegloop. He? As God geherstel het, as hy hierdie liefde, wat hy sê, daar is niks wat kan staande bly teen die liefde van God. As ons daar liefde begin beleef, ek sê, daar is baie ding, dis onmoontlik om God se hand so net so te los, as jy eers die Heilige Gees van God gesmaak. As jy hom gesmaak het in jou lewe, ons doen ook baie foute, maar as jy dit gesmaak het, dan los jy dit nie meer. En hy sê, Israel, jylle sal nie weer van my wegloop. Jylle sal nie weer wegloop. 14, sê ek sal jou vrees dit baie lief hê. So nou klink die boodskap erby, ek sal jou vrees dit lief hê. Is dit jou belofte? As ons dit in hierdie wêreld gekry het, ons weet dat God het ons lief. Uit sy hart het lief. So desperaat lief. So desperaat lief, dat hy sy seun gestuur het, ter wille van my en jou. Hy kan ons gelos het. So desperaat, dat hy iemand in die hemel stuur, vir my en vir jou. En die laaste een, ek sal nie meer in jou kwaad wees. Ek sal niks teen jou hou. Niks meer. Dit wat jy gedoen het, is die verlede. Ek sal jou vergewe, en ek sal jou toemaak, en nooit meer daarom doen. Maar ek en jy het vanmôre 'n keuse om te maak. Here, ek wil hierdie mistigheid tussen u en my wil ek wegvat, want ek wil weer vir u in die oë kyk. Ek wil weer hoor hoe klop u hart teen my hart. Amen. Kom ons lees.